Wat is 'n maklike manier om in 2026 geld te maak? As jy my nie ken nie, ek is Melzyn en ek is 'n digitale bemarker. Ek het 'n tyd gelede 'n werk gehad waar ek vroeg werk toe moes gaan en ek het laat by die huis gekom. Ek het 5 uur uitgeval en ek het eers 6 uur by die huis gekom. Ek moes gewoonlik eintlik net gewas het, eet en gaan slaap het. Maar gewoonlik wou ek nog ander goedjies doen en as ek my kom kry, dan kom ek te laat in die bed. Die volgende dag as ek by die werk kom, was ek vaak geweest en jy kan 10 10 saam met my stem met hierdie. Want jy is vroeg uit by die huis en jy los die huis net so. As jy terugkom vanmiddag by die huis, moet jy nog die huis regtrek en jy moet byvoorbeeld kos maak. As jy 'n werk kom kry, moes jy al in die bed gewees het en jy is ook vaak die volgende oggend. Ek het toe besluit om my werk te los en om my aanlyn besigheid te begin en voluit te gaan met my aanlyn besigheid. En jy kan hierdie as 'n ekstra inkomste gebruik. Jy kan jou eie aanlyn besigheid begin waar jy 'n ekstra inkomste kan kry. Jy kry 'n klaargemaakte of 'n klaar opgestelde besigheid waar jy net moet begin. Jy hoef net 2 ure te werk wat jy opdeel van 15 minute, 20 minute en jy hoef net 5 stappe elke dag te doen. Dit is so maklik. Jy hoef glad nie veel te doen nie. As jy ook 'n aanlyn besigheid wil begin en ekstra inkomste maak, hierdie ekstra inkomste kan jy 'n tuiste skepper aanstel om jou huis vir jou reg te trek terwyl jy by die werk is. So as jy by die huis kom, dan kan jy net die noodsaaklike doen en jy kan vroeër in die bed kom en jy voel varser die volgende oggend. Sit vir my aanlyn besigheid in die comments en ek deel 'n gratis PDF met jou en 'n kort video hoe om jou aanlyn besigheid te begin en ekstra inkomste te verdien. Jy kan ook vir my WhatsApp stuur, my nommer sal in die onderkant verskyn.